Goeiedag Basileia gemeente. Lekker om vandaag met jullie te kunnen deel na so wonderlijke God-changing Pinkster wat ons gehad het hierdie jaar. En ons is dankbaar teenoor die Here wat vir Marius kon lei, sommer met ons so in diepte te kon praat en prakties te kon praat rondom Heilige Gees. Maak my sommer super opgewonde. Ek het hierdie week een baie interessante ervaring en belevenis gehad. En ek wil het vanmorgen aan die aanvang van hierdie diens, wil ek het net vir 'n oomblikje met jou deel. En dit is altyd in Pinkster, het die Here vir my so duidelik gewys, dat ons moet praat oor waarom is die kracht van Pinkster niet altyd deel van ons leven. Ons ervaar het baie keer en ander kere weer nie. En so terwyl ek voorberei, en terwyl ek besig is my opleeswerk, en ek raak stil rondom die woord van die Here, sê die Heilige Gees voortdurend vir my in my kop, preek die prentjie in jou kop. Preek die prentjie in jou kop. En ek sit en ek berei voor en ek berei voor, en daar het so tydjie gelede so prentjie in my kop ontstaan, rondom Markus hoofstuk 5. En so terwyl ek voorberei, en ek skryf die punte neer, gister, vir die laaste keer, toe sê Heilige Gees vir my, preek die prentjie in jou kop. En toe sê ek, Here, dan maak ek so. So ek wil vandag saam met my voorbereiding, graag met jou praat rondom die prentjie in my kop. Dit wat Heilige Gees my so duidelik gewys het. En ja, dit het my sommer opgewonde gestem en rustig. Want in my hele weekse voorbereiding was daar onrustigheid in my gees. Rondom my voorbereiding en rondom dit wat ek graag glo ek, Heilige Gees ook vir ons wil leer, rondom die kracht van Heilige Gees. Maar daar was die hele tyd een onrustigheid in my binnenkant. Totdat ek gister vir die Here gesê het, Here, dan maak ek so. Dan praat ek vandag oor die prentjie in my kop. En dit wil ek vandag graag met jou deel. Dit is opgewonde. En verder, jy moet asseblief, voordat jy aangaan met hierdie diens, as dit vir jou enigszins moontlik is, moet jy asseblief na 'n video gaan kyk wat sê van The Chosen, a full story of a bleeding woman, her faith and healing. A full story of a bleeding woman, her faith and healing. En die skakels of jou hier op die skerm verskyn. En dan moet jy moet stop hier, jy moet YouTube toe gaan en kyk eers hierdie skakel. Dit is baie belangrik. Ek het gedink aanlyn. Ons kan nie hierdie goed vir julle laai nie, want dan wil hulle nie ons video laai nie. Mens kan dit nie sommer net doen nie. Maar as jy nou stop en jy klik op daai skakel en jy gaan kyk eers hierdie videoetjie op YouTube. Dan kom jy terug na die boodskap toe, dan stap ons verder. Dan glo en vertrou ek Heilige Gees dat ons precies dieselfde ervaring aanlyn gaan hê as wat ons gaan hê by ons instapdiens eerskomende Sondag. Vader, ons het sommer net 'n diep afhanklikheid vanmôre om voor U te kom staan en vir U te kom sê, ons is net instrumente in U hande. Dankie Heilige Gees vir die werklikheid van U teenwoordigheid in ons lewens en ek is opgewonde en sien uit daarna om sommer net vandag tot op die been gehoorsaam te wees aan dit wat U op my hart gedruk het vir vandag. Here, ek glo dat hierdie 'n woord is, nie net vir my nie, maar vir elkeen wat vandag inluister en hoor na dit wat U vir ons wil sê vandag. Here, vandag kan 'n life-changing experience be in our lives. Dit kan net lewensveranderend wees. En ek sien so uit daarna om vandag te sit by U voete en te hoor, te ervaar, te beleef, te gehoorsaam, in te neem, en dat daar die saad wat ons vandag hoor op goeie grond sal val, en dat het vrug sal dra in ons lewens 100-voudig. Nie net 30 of 60 nie, maar 100-voudig. Here, dat daar die woord, een oorvloed in ons lewens sal hê, dat het een oorstroom sal hê, dat het soos die waterstroom sal wees, dat die tempel uit vloei, wat knie diep, heupe diep, so diep dat hulle deur het moet swem. Dat het soos een magtige stroom sal wees wat ons uitvloei. Soos wat Johannes skrywe en sê, dat dit is soos een stroom van lewende water wat uit ons binneste uitvloei. Dit het die Here gesê van die Heilige Gees, wat nog nie uitgestort was nie, want hy was nog nie verheerlik nie. Ons sien uit, Here, om vandag in U teenwoordigheid te wees, en die krag van U teenwoordigheid te ervaar en te beleef. Amen. Die groet is jy vandag in die naam van Vader en die Seun en Heilige Gees. Welkom vir jou. Ek wil hê dat jy moet nou die aanbieding pause en dan moet jy eers na die video kyk op die YouTube kanaal.
En daarna moet je terugkomen naar die boodskap toe en dan gaan ons aan. Preek die prentjie in mijn kop. En die prentjie wat ik in mijn kop heb, sluit aan bij hier die interessante skrifgedeeltekies wat een mens krijgt in Markus hoofdstuk 5. En ek gaan het vir jou lees, dit is Markus 5 vers 21. Daarna het Jesus weer per skuit die see oorgesteek. Daar het een groot skare op die strand om hom saam gedrom. Wat een groot skare op die strand om hom saam gedrom. Dis wat daar staan. En dan kom Jairus, die leier van die plaaslike sinagoge, naar Jesus toe. Toe hy Jesus sien, toe val hy voor hom neer op sy knie en hy soebat hom om na sy dogtertjie toe te kom. En dan lees ons weer in die 24ste versie. Jesus het toe saam met Jairus gegaan. Een groot klomp mense het achter hom aangekom en teen hom saam gedrom. En dan kry ons die klein story van hierdie vrou met die bloedvloeiing en haar genesing. Markus 5 en hierdie story, dit is al die derde keer wat Heilige Gees met my praat rondom hierdie story. Die derde keer dat hy hierdie verhaal op die tafel sit. En nou, hierdie keer, die prentjie op my kop, is dat hier die mense wat so om Jesus saam gedrom het, en wat so in sy teenwoordigheid was, en dan in hierdie samedromming en in hierdie teenwoordigheid, waar hulle saam by Jesus was, dat die mense ook so duidelijk op hierdie video sien, in dit mis hulle die kracht van Jesus. Hulle mis hom, want hulle het hulle eie agendas, hulle het hulle eie verwachtinge van die Messias, hulle het hulle eie opgewondenheid oor hom, maar hulle mis hom, hulle verstaan nie, hulle begryp nie, hulle weet nie waar hy gaan nie, hulle weet nie wie hy is nie, hulle weet nie dat hy is hierdie buitengewone rabbi, wat hierdie wonderwerke doen. En dan betree twee mense die domein, die omgeving van die ervaring van die kracht van die Here Jesus Christus. En in hierdie story, ek is so blij oor die story wat die ouens van Chosen gebou het rondom hierdie vrou. En vandag gaan het oor my en jou in die teenwoordigheid, die kracht van die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus. En die prentjie in my kop wat die Here my gewys het, is hoe dat Jairus na Jesus toe gekom het en hom vertrou het vir die dogtertjie in sy lewe. En hoe dat die vrou met bloedvloeiing na Jesus toe gekom het en hom vertrou het vir haar genesing. Ons het dit so in die video gesien. Ons sien vir Jairus en ons sien hier die vrou. En dan te midde van hierdie samedromming, te midde van die massas mense, te midde van die baie mense, kom Jairus en hy steer hom nie aan wat die mense van hom dink, sê, praat, doen of maak nie. Hy het hierdie een groot behoefte in sy lewe. En dit is om hierdie kragtige genesingswonder van Jesus te ervaar en te beleef. Hierdie vrou, sy is eintlik onrein, sy steer haar nie aan die groep mense, en ons het in die video gesien, sy steer haar nie daar nie, sy het een ding voor hande, en dit is om in haar desperaatheid deur die mense te dring, terwyl sy voel, sy weer begin bloei, om net by Jesus te kom, te midde van die skare mense, en om aan te raak, want sy worstel nou al 12 jaar met hierdie siekte, en sy het alle geld spandeer, en nog geen gevolge nie. En sy kom na die Here Jesus toe, en die prentjie in my kop wat ek sien, is hoe dat ek het jy, na Jesus toe kom, met een siek dogtertjie, hoe dat ons na Jesus toe kom, met een 12 jaar, sy gesikkel, dis een metafoor, sy beeld, van dit waarmee ek en jy sikkel. En dan is daar twee groepe mense, een groep mense is daar, hulle drom om Jesus saam, maar hulle ervaar en beleef nie hierdie kracht nie. En dan is daar hierdie twee mense, wat die, hoe kan ek sê, die leefruimte van Jesus betree, hulle val voor hom neer, en hulle het een geloofsverwachting. Toe Jesus vir Jairus sê, moet nie bang wees nie, vertrouw my net, toe sê, Here, ek doen het. En toe stap hy saam met Jesus, dit was sy vertrouwe. Hierdie vrou sê, waar hy kleed van Jesus vastgryp, in die video kies, het nie die klein tosselkies wat ondergehang het van die Joodse man, aan sy kleed. En toe sy dit vastgryp, toe sê die Here Jesus, is nie dit wat jou genees het nie, is jou geloof in my.
En die prentjie wat die Here vir my wys is dat ek en jy vandag moet kom in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus met dit wat die dogtertjie van ons lewens is, met dit wat die bloedvloeiing van ons lewens is. Dat ons hier vandag deel moet wees van die skare mense wat net saam drom om die Here Jesus nie, dat ons nie net deel is van die skare mense wat vandag in die kerk sit nie, dat ons nie net deel is van die skare mense wat elke Sondag in die kerk sit nie, dat ons nie net deel is van die skare mense wat om Jesus saamdrom en opgewonde is en om worship en om prys en groot dinge verwag en so nie, dat ons nie deel is van die skare mense en die skare mense verdwyn nie, maar dat ons vandag te midde van die skare mense hier binnen Basilea gemeente die tree sal gee om in die sfeer van die kracht van die teenwoordigheid van Jesus te kom. Daar die liedjie wat gesing word, Holy Spirit, you are welcome in this place. Daar die liedjie gaan oor die teenwoordigheid van God. Het gaan oor die ervaring en die belewenis van die teenwoordigheid van God. Ons wil sê, Heilige Gees, U is welkom in hierdie plek vandag. Vanmorgen, nou online, jy is welkom in hierdie plek, om die teenwoordigheid van Jesus sigbaar, krachtig, teenwoordig te maak. En ek wil jy sommer net vandag vra, neem die rol in van Jairus, neem die rol in van hierdie vrou, en ons wil vandag vir Heilige Gees die geleentheid gee, om ons te bedien met hierdie kracht van die teenwoordigheid van Jesus vandag hier by ons. Wat is dit, wat jy vandag na Jesus toe moet bring? Wat is daar die siek dogterkie in jou leven? Is dit daar die, wie is daar die siek mensie hier binnen in jou? Wie is daar die siek mensie hier buiten jou? Wie is daar die geliefde van jou? Ons het in hierdie tyd weer begrafnisse gehad, en ons het te doen gekry met hierdie seer en die pijn en die hartseer in mense se lewens, en baie van ons het aan mense aan die dood afgestaan. Maar ek wil vandag hierdie as een metafoor gebruik om te sê, wie is daar die mens in jou leven, waar word die stress, waar word die bid, waar word die bekommerd is, waar word jou hart bloei, wat geestelik of fysisk siek is. Wie is daar die mens wat jy vandag dier die dak wil neerlaat in die teenwoordigheid van Jesus, sodat die kracht van Jesus, daar die geliefde van jou kan aanraak en daar genezing kan plaasvind. Dat ons daar die kracht van die opgestaande Jesus sal ervaar en sal beleef. Andrew Murray skrywe en sê, die realiteit, die kracht, die werklikheid van geloof, die realiteit, die kracht, die werklikheid van Jairus' geloof, die kracht, die werklikheid, die realiteit van die vrou met bloedvloeiingse geloof, die kracht, die werklikheid, die realiteit van my en jou geloof, om vandag daar die siek dogtertjie van ons te bring in die teenwoordigheid van die Here. Met een geloofsverwagting, dat daar een wonderwerk gaan gebeur. As ek lees oor handelinge, en ek lees oor Heilige Gees, en ek lees oor dit wat Heilige Gees is, en wie hy is, en wie Jesus is, en die kracht wat uit Jesus gevloei het, en daar die geest van Jesus is nou binnen in my en jou, en ek lees die boek Handelinge, en ons lees dit van die uitbreiding van die evangelie, en ons lees hoe dat die evangelie in die wereld versprei het, en wil ek ook vandag vir julle sê, dat daar is net een hoofstuk in die boek Handelinge, wat nie 'n wonderwerk bevat nie. Dat is net een hoofstuk. En dat ons in Basileia die Here moet begin vertrou, as ons saam met die Heilige Gees stap, vir die kracht van die opgestaande Jesus, die kracht van om die dogtertjie na hom toe te bring, en dat sy siek is, en selfs al het sy gesterf, kom sy, en die Here Jesus kom na haar toe, en hy wek haar op, om daar die geloofsverwagting te hê, dat vandag die dag kan wees, wat ek so in die teenwoordigheid van die Here wil kom, dat ek hierdie beeld, hierdie siek dogtertjie, hierdie kind van my, hierdie familielid van my, hierdie huwelik van my, hierdie man van my, hierdie vrou van my, wie dit ook al vandag mag wees, wat ook al nou in jou hart opkom, om dit na die Here toe te bring, en net vir die Here te kom sê, asseblief Here, U alleen,
kan haar genees. U alleen kan haar opwek, Here. Ek vertrouw vir u. Ek is nie bang nie. Ek vrees nie. Maar ek wil vandag voor u kom staan. Ek wil nie voor u kom staan, soos Openbaring 3 vers 16 wat sê, ek dink ek is ryk, ek is skatryk, en het gaan goed met my en alles, intussen is ek blind en naak. En ek staan so voor die Here. Ek wil vandag voor u kom staan, Here, met daardie verwagting in my hart, dat u vandag in u teenwoordigheid een wonderwerk kan doen in my lewe. Een wonderwerk kan doen in daar die dochterkie van my lewe. Te midde van die samendromming, te midde van die mense, te midde van, ja, Iris, die wat die leier was van die synagoge, die hom nie gesteer aan die mense nie. Hy het gekom met die behoefte van hom, in die dampkring in van die kracht van die Here Jesus Christus, met een geloofsverwachting, Here, u kan het doen. En dan doen hy dit. En dan doen hy dit. Die vrou het vir 12 jaar lei. Ek was om vanmorgen kom, die prentjie in my kop, wat die Here vir my wys, is sy kinders wat vir jare en jare en jare sikkel en worstel. Sikkel en worstel. Met drank. Met een drankgewoonte. Met drankmisbruik. Met woede. Met agressie. Met skaamte. Met seerkry. Met dat jy seksueel misbruik is. En dat jou lewe as een volg daarvan sê allemaal vir jou nou in die toestand moet wees. Dat jy jouself sien as onrein. Dat jy worstel met pornografie. Dat jy worstel met een buitenegtelike verhouding. Dat jy worstel met dit. Dat jy worstel met dat. Noem het op. Ek wil vanmorgen sê, wat is dit waarmee jy al worstel vir 12 jaar? Waarmee worstel ek en jy vir 12 jaar? Wat maak dat jy ook in skaamte lewe? Wat maak dat jy ook soos die vrou wens dat die liefste onder een aftakkie gebleid in die hang van die berg in een grot? Want jy is skaam en jy is bang. As jy die binnenkant van jou buitenkant moet lewe, sal jy vir die samenleving waarschijnlijk in jou eie oe net niks beteken en taal verwerplik wees. Dit is wie sy was. Dit is wie sy was. Ek sien sommer die prentjie van die man, waar hy rabbi roep, en sê, hierdie vrou is onrein, sy hoort nie, nie, kom ons verwyder haar, kom ons vat haar weg. Wat is dit wat jou vanmorgen roep na jou toe, wat vir jou skree, en vir jou sê, jy hoort nie, nie, jy hoort nie teenwoordigheid van Jesus nie, jy hoort nie hierdie samendromming tussen mense nie, jy hoort nie te doen wat jy nou wil doen nie, en dit is om na Jesus toe te kom, voor hom neer te val, die kleed van sy soom aan te gryp, en hy desperaatheid vir hom te sê, Here, genees my. Here, genees my. Genees my. Wat is dit wat jy wil wegjaag? Wat is dit wat jy wil wegsteek? Wat is dit wat jy wil keer vanmorgen? Maar hierdie vrou kom na 12 jaar, en na totale onreinheid, en na totale verwerplikheid, in die oor van mense rondom haar. Sy het probeer wegsteek, maar by tye het het net uitgekom. En dan was sy onrein, en die man haar weggejaagd, hoe sy die kleren vir hom bring, wat sy vir hom gewas het. Wat jaag my en jou weg? Wat stoot ons weg van die Here af? Hoe lyk ons hier binnen van onself? Dat ons nie die teenwoordigheid van ander, die samendromming tussen ander, die kracht van die Here Jesus kan ervaar nie. En dan, amazing, te midde van hierdie samendromming, te midde van hierdie stamp en stoot, te midde van alles wat vanmorgen teen jou stamp en stoot, te midde van alles wat jou wil maak, dat jy nie by Jesus kan uitkom nie, wat wil maak het, dat het jou wil wegstoot, dat jy nie by hom kan kom nie, jy self, as gevolg van jou eie onreinheid, die gemeenskap, as gevolg van jou onreinheid, al weet hulle nie daarvan nie, dalk weet hulle daarvan, maar die prentjie wat in my kop is, wat die Here vir my gewys het, is dat jy en ek moet vanmorgen na hom toe kom, of jy nou die Iris is, die leier van die sinagoge, en of jy nou wat is, en of jy met wat sit in jou leven, en of jy die vrou is met bloedvloeiing in jou al vir jare en jare en jare, onrein is in jou eie oe, skaam is in Godse teenwoordigheid, worstel met die ding, en het voel vir jy gaan nooit oorwinning kry nie, asof jy nooit gaan wen nie, asof jy nooit oor het gaan kom nie, asof jy nooit deur het gaan kom nie, asof daar net vir jou geen uitkomst is nie, en jy in desperaatheid na die Here toe kom vanmorgen, dan wil die Here sê, gryp my kleed vas, en die prentjie wat die Here my gewys het, is ons, ons wat om te kom en sy kleed vastgryp, en sy kleed vasthou, en sê, Here, genees my. Here, genees my. Raak my aan. Stop hierdie bloedvloeiing, Here. Stop hierdie verslawing. Stop hierdie slegte gewoonte. Here, gee my 'n deurbraak. Stop die bloedvloeiing, Here. Stop daai ding in my lewe wat tot vernietiging lei.
tot skaamte lei, tot verwerping lei. Stop het. Heere, ek gryp uit vanmorgen na u toe. En ek wil vanmorgen vir jou vraag, daar waar jy sit, en daar waar jy luister, en daar waar jy hoor, jy weet, wat is die dochterkie in jou leven. Jy weet, wat is jou bloedvloeien. Jy weet, wat is dit, wat vanmorgen te midden van die samendromming, of kan het verdwijn weer, tussen die massas mense, of wat jou naar voren toe gaan laat tree, en toe Jesus sê, wie het my aangeraak, dan steek jou hand op en sê, Heere, ek het, uit desperaatheid uit, uit die behoefte uit, wil ek in die damkerm kom van die kracht, en ek wil vanmorgen Heere vraag, raak my aan, genees my, en dan wil die Heere vanmorgen na jou kyk, en hy wil na my kyk, en hy wil vir jou sê, jou geloof het jou gered, jou geloof het jou gered, dis wat hy vir hy vrou sê, dis wat hy vir Jairus sê, Jairus, moet nie bang wees nie, glo in my, moet nie bang wees nie, vertrou my, en die Heere wil vandag vir jou sê, gee daai tree, moet nie bang wees nie, glo my, moet nie bang wees nie, vertrou my, mevrou, jou geloof het jou gered, jy is gesond, en dis wat die Heere vanmorgen vir jou wil sê, en wat hy vir my wil kom sê, jou geloof omdat jy na my toe gekom het, red jou, bevry jou, genees jou, sit jou op 'n ander plek, sit jou op 'n ander platform, sit jou op 'n ander plek in jou leven, gaan jou verhoudings verander, gaan jou siening van jouself verander, gaan vir jou nuwe wêreld oopmaak, en dan sien ek hierdie mooi prentjie in hierdie video, van hierdie vrou, wat nou vir die eerste keer, na 12 jaar, kan sy weer in die water ingaan, ek weet nie wie die see van Galilea was, het lyk vir my so, en dat sy weer in die see van Galilea kan ingaan, en sommer net die water oor haar lichaam kan geniet, want sy is skoon, sy is vry, sy is bevry, sy is genees, en die Heere wil jou vanmorgen die selfde ervaring gee, hy wil die selfde belewenis gee, en dis die prentjie wat ek sien, ek sien jou kom, ek sien jou gaan, ek sien jou soos Jairus, met sy dochterkie opstaan, dochterkie staan op, ek sien jou daar, ek sien my daar, excuse toch, dis wie ons is, en ek sien jou instap in die see van Galilea, bevryde mens, gesonde mens, geneesde mens, en jy stap weer in die water in symbolies van een nieuwe begin, een nieuwe leven, een nieuwe skoon wees, een nieuwe rein wees, skoon gewas, kom het ons die saak uitmaak, sê die Heere in Jesaja 1, jy was rooi en jy was vuil, maar ek wil jou wit was, kom het ons die saak uitmaak, sê die Heere, dis die prentjie in my kop, en ek wil vandag vir jou vraag, word deel van hierdie prentjie. Kom in die teenwoordigheid van die kracht van die Heere Jesus Christus. Vertrou hom, glo hom. Kom vandag na hom toe. Vader, ek wil net vandag bid, hierdie is aanlyn. Heere, mense sit en kyk hierna. Mense sit en luister hierna. Mense is nie in die kerk gebou nie. Hulle ry dalk in 'n kar, hulle kon dalk nie na die video kyk nie. Hulle sit ook op kantoor en kon nie na die video kyk nie. Dalk het hulle nie data om na die video te kan kyk nie. Maar Heere, het gaan nie daar oor nie. Het gaan dat u met ons vandag een afspraak het. Een afspraak waar ons die tree moet gee, om te midden van die samendromme, voor u te kom neerval, en ons dochterkie voor u te kom sit. Voor u te kom neerval, Heere, en ons bloedvloeiing voor u te kom sit. Daai skaamte ding, daai onrein ding, daai sonde ding waarmee ons worstel, sukkel, as kinders van u. Dalk al 12 jaar, dalk al 20 jaar, dalk al 30 jaar, worstel ons, sukkel ons, en vandag kan ons dag wees van genesing, vandag kan ons dag wees van bevryding, vandag kan ons dag wees wat u sê, jou geloof het jou gered, ga nou, en sondig nie weer nie, jou geloof het jou gered, jy is gesond, ga nou, en lewe daai genesing, stap nou in die water in, gaan geniet het weer een slag, stap in die lewe in, gaan geniet jou genesing, jou reinheid, jou bevryding, gaan geniet dit, dat ek jou skoon gewas het, met die bloed van die Heere Jesus Christus. Heere, dis die afspraak met ons. U weet, Heere, wat is elkeen wat luister vanmorgen, sy dochterkie en sy bloed vloeie, u weet het. U weet, Heere, en ons wil vandag sê, as daar enige iemand is, wat die skare hulle wil terughou,
Of Here, waar iemand in die skare skree en sê, sy moet nie naby Jesus kom nie, want sy is onrein. Dan bind ons dit in die naam van Jesus. Ons bind dit, Here, sodat daar 'n oop kanaaltjie kan wees, 'n plekkie kan wees tussen die mense, waar deur ek kan worstel om by U uit te kom. Here, en daai goed is in my. Daai goed, Here, wat ek koester in my, wat baie keer wil maak dat ek net nie wil inkom in die dampkring van die teenwoordigheid en U heiligheid en U reinheid, daar waar U krag manifesteer. Ek kom nie daar nie. En dit hou my terug. Here, vandag wil ons alles voor U kom sit. Ons wil niks hou vir onsself nie. Ons wil net in U teenwoordigheid kom. En bid, raak ons aan. Raak ons aan, Here. Bevry ons, genees ons, herstel ons. Wek ons op uit hierdie doodsbestaan. Ek dink sommer aan Paulus se woorde waar hy gesê het aan die einde van Romeine 7. Wie sal my ellendige mens van hierdie doodsbestaan verlos? Wie kan my hiervan bevry? U kan. U kan, Romeine 8 vers 1. Daar's geen veroordeling nou meer vir hulle wat in Christus Jesus is nie. U kan. U alleen kan dit doen. Here, as ons kom in die dankkring van U krag, is daar altyd die volle potensiaal tot genesing en tot herstel. En vandag, Here, is hierdie boodskap in die lig op die internet. In ons instap erediens Sondag is die plek van die krag van U teenwoordigheid. Here, ons vat ons genesing. Ons vat ons bevryding. Ons vat ons verlossing, ons vat ons skoonmaak, ons vat ons skoon was vanmôre. Ons vat dit dat die bande van verslawing op hierdie oomblik verbreek word. Dat daar die 12 jaar van bloedvloeiing nou stop en daar niks meer van oor is. Wat dit ook al in my lewe mag wees. Ons vat dit vanmôre, ons omarm dit vandag en ons dank U daarvoor. Here, mag ons soos daardie vrou, mag ons soos Jairus, waar hy dogtertjie wat dood was, nou omarm, en aan sy arms hou, en vir Jesus sê dankie. Mag ons vandag ons bevryding, ons verlossing, ons bevryding uit die dood, ons bevryding uit hierdie situasie, wat soos 'n siek dogtertjie tot ons voor U bring, uit hierdie situasie van bloedvloeiing, mag ons vandag sommer net in hy water instap, en mag ons het ervaar, mag ons het beleef. Here, ons is sommer net opgewonde oor wat U vandag doen in ons elkeen se lewe. Ons dankie daarvoor. Vader, ons vertrou U vir hierdie woord. Vertrou U, Here, vir die prentjie wat U vir my gewys het. Ek vertrou U, Here, vir die neerslag daarvan uit Markus 5 in ons elkeen se eie lewe. Ek vertrou U, Here, te midde van die samedromming is ons vanmôre vry. Mag jy en ek van vandag af leef in dit wat nou, in hierdie oomblik, in my en jou lewe gebeur het. Dit waarmee ons dalk worstel en sukkel vir jare, gebeur nou. In hierdie oomblik kan ons daarvan vry wees. En is ons nou daarvan vry? Dis wat ek wil glo, en wat ek vandag in my eie lewe, die Here voor wil vertrou. Mag jy so die krag van die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus, wat jy vandag beleef en ervaar het, jou eie maak. Mag jy in hy water gaan instap, mag jy die dogtertjie vashou, mag daar genesing kom, mag daar herstel wees, mag dit wat jy vandag na die Here toe gebring het, vir ewig en altyd, wegwees van jou af, geestelik gesproke. Ons dankie hiervoor, Here, ons wil nie iets afdoen aan U woord vanmôre nie, ons wil nie iets afdoen aan die krag van U teenwoordigheid nie, ons wil nie iets doen om het weg te beredeneer, weg te dink, weg te geloof, weg te wat nie. Ons wil niks doen nie, Here. Ons wil het net vat in geloof. Mevrou, meneer, jou geloof het jou gered. Jou geloof in my het jou gered. Jy is vry. Jy is gesond. Jy is genees. Dit wat dood was, lewe. Dit wat siek was, is gesond. Here, ons dankie vandag. Amen. Mag jy hierdie wonderlike genade, liefde, kragtige werking van Heilige Gees in jou lewe ervaar en beleef. Amen.